Goedendag allemaal en welkom bij Killstar 463 Gaming. Ik hoop jullie allemaal het een lekkere dag en ja, hier is ons harke tutorial of windrowers, soos in die game. Maar ja, hier sot jy jou enkel rij hark, twee van hulle, gewone pottinger enkel rij hark en dan Classics DLC, een rij hark. Oké, sot ons twee harke, wat vir jou lekker mooi lijntje maak, daar is sy, die koen. Dan het ons die grootste en die lila. Hy het nog ons lekker werkwijte. Oké, okay, maar kom ons spring in. In die description sal ek vir julle sê waar kan julle skip. Tot waar ek klaar is met al die informatie oor hierdie harke, woontrouwers. En ja, dan kan julle sien hoe dit werk. Maar as julle nie wil skip nie, hier sê. So ons gaan na woontrouwers toe of harke. Hier so. Daar sê, ek is hier eerst een is Pottinger top 462 en hy is 9000 pitte. Hy het werkwijdte van 4.6 meter en hy kort net 50 perdekracht. Hierna het ons die Koen GA 9531. Hy kost 28000 pitte. Hy het werkwijdte van 9.3 meter en hy kort 75 perdekracht. Hierna het ons die Lila Hibiscus 1515 serie profiel. Hy het werkwijdte van 14.8 meter en hy kort 110 perdekracht. Dan het ons die Pottinger Windrower 300. Hy kost 2000 pitte, werkwijdte van 3 meter en hy kort 25 perdekracht. Hy werk op 15 km per uur, die rest van hulle werk op 18 km per uur werkspoed. So kom ons spring gauw hier so in die groot 1050 vent waar jy. Start hem gauw op. Ok, so dis hoe hy gaan lyk as jy hom by die winkel koop. Net so vinnig enigie. Maar so in die achtergrond kan jy my money cheat boxes sien. Hier is my tutorials. Save game. So, of my tutorials profiel. So ja, ek gebruik hulle om vinnige inkomste te kry sodat ek vinnige tutorials na julle toe kan kom. Ok, kom ons vou gee hierdie ouwtjie oop. Is L1 en Crazy. As jy Xbox het of jy het 'n rekenaar, sal dit natuurlijk ander wees. Kyk net op die settings vir dit. Ok, so nadat hy oopgevou het, dan sak jy hom af en dan sit jy hom aan. Daar is hy. Dan harke jou hooi vir jou mooi in een rijkje af, sowel as ook jou gras, want hulle werk met gras en hooi en ook met strooi. So ja, sy hardloop oor jou hooi, as jy wil, dan kan jy hom oplig, kan jy oor hardloop, partykie dan gooi so bykie, maar gooi daarom nou nie meer gras nie. So dan sak jy hom net af, en jy word aan die volgende land toe, en daar sy. Vanaf hardloop jy gegou oor. En daar hark ons nou gras. Dan hier so voor sal ons gegou omdraai. Ons probeer dan om al nie die mense raak te ry nie. Te laat. Kyk ons sak. Die hark weer, ons sê, kom ons hardloop met hom. So daar sê, daar hark ons nou lekker gras. Daar gaan ons oor na die hooi toe. Maar, dankie dat julle gekyk het. Asseblief toch. Laat val een like daar so. Subscribe vir meer video's in Afrikaans, in jou taal. So ja, baie dankie allemaal. Dankie dat julle gekyk het, en lekker dag verder, Killstar 463 Gaming, se tutorial.
We'll be right back.